My broers, my susters, die liedjies wat ons vanoggend gesing het, pas so mooi ook in by die woord wat ek wil bedien. En hoor die goed en dan dink jy weer aan die liedjies wat ons gesing het, se woorde, en jy onthou hoe hierdie belofte van die Here vir jou vasstaan. Ons lees die bekende Psalm 91, die eerste 4 verse. Psalm 91, I would like to read the first 4 verses. I'm reading, gaan lees uit die Afrikaanse 2020 vertaling, die eerste 4 verse. Hy wat in die beskutting van die Allerhoogste woon, sal oornag in die skaduwee van die Almagtige. Ek sê vir die Here, my skuilplek, my bergskuiling. Die ou vertaling praat van bergvesting. The English, I think they talk about a fortress. My God op wie ek vertrou. Wow. My skuilplek, my bergskuiling, my God op wie ek vertrou. Ja, hy is die een wat jou red uit die net van die voëlvanger, van die dodelike pestsiekte. Met sy vlerke sal hy jou bedek, onder sy vleuels sal jy skuiling vind. 'n skild en 'n skans is sy trou. Wow. My skuilplek, my bergskuiling, my God op wie ek vertrou. My broer, my suster, 'n mens wat kom wegkruip, of 'n persoon wat kom wegkruip by die Here in 'n tyd van nood, sal altyd veilig wees in die teenwoordigheid van die Almagtige. A person that in a desperate time of need, a desperate time going through their lives, would come and find hiding with God, will come and hide with God in such desperate times, will experience the presence of Almighty God, and they will experience that they are safe in the presence of Almighty God. Veilig by die Here. En weet jy, kom ons staan stil by die storie van die bergskuiling. Die ou vertaling praat van bergvestings, sê die Engels praat van 'n mountain fortress. In die Bybelse tyd, toe die psalmdigter dit geskryf het, en selfs vandag, ons sal bietjie by dit kom, was spilonke en grotte in berge van die veiligste plekke waar mense wat deur ander mense gesoek word om hulle dood te maak, te kon gaan wegkruip. Weet jy, dit was, as jy Dawid se storie lees, toe Saul vir Dawid gejaag het, en ek dink die psalm is in so 'n tyd geskryf, terwyl hy vir sy lewe vlug, want Saul soek om hom dood te maak, en Dawid het eintlik niks verkeerd gedoen nie, ons weet dit, en hy probeer wegkom voor al die manne wat Saul agter hom aangestuur het, en ons sien hoe dat hy in spilonke en in grotte in die berge gaan skuil het, en hoe dikwels hy daar absoluut veilig en beskut en bewaar was. Daar was 'n stadium wat hy in 'n grot weggekruip het, aan die agterkant van die grot, terwyl Saul en sy manne in die opening van die grot geslaap het, en nie eers geweet het, Dawid is daar. Die berge was nog altyd 'n veilige plek. Daar's 'n ander vers in die Bybel wat so mooi is, wat sê, a Bible verse, I like the English, it says, as the mountains surround Jerusalem, so the Lord surrounds his people. Soos wat die berge 'n stad omring en hom veilig maak, tot in vandag se lewe, vandag se wêreld, met selfs die mees moderne wapentuig, is 'n plek wat in die berge is nog steeds 'n veilige hawe. En in die besonder was 'n plek soos 'n grot en 'n spilonk iewers in 'n berg, was 'n plek waar mense kon gaan wegkruip. Ja, rowers en skelms het ook gaan wegkruip,
Maar weet jy, dit was altyd 'n plek, 'n veilige plek waar iemand wat in gevaar was, kon gaan wegkruip van sy vyand, kon gaan wegkruip van die wilde diere, wat ook al. Dit was altyd die beste wegkruipplek. Dit is altyd 'n veilige plek. It has always been a safe place where you can hide away from your enemy. Usually, there was only one sort of footpath leading to the entrance of the cave. Most of the time, the entrance of a cave was hidden behind bushes. There's only a vague walkway to that. So people couldn't easily find the opening of a cave. So it was a very safe space, a very safe place to hide. And let me tell you this, if you run to the Lord, if you come and hide with God, God is a very safe space in your life. The Almighty God is a safe space to come and hide in time of trouble. Jy sien, die ding van 'n grot of 'n spilonk was dat 'n mens kon dikwels ongesiens kom en ongesiens gaan. Dis altyd die interessante, omdat die ingang na 'n grot en 'n spilonk altyd half bietjie weg is. Selfs as jy tussen die rotse kyk, as jy nie weet daar's 'n grot of 'n spilonk en dis sy opening nie, sien jy maar net nog rotse. En as mense weet hoe, dan kom en gaan hulle sonder dat iemand sal sien waar hulle ingekom het of uitgegaan het. Altyd so veilig 'n plek. En dikwels deel van die veiligheid van 'n grot was omdat hy hoofsaaklik een ingang gehad het. Partykeer was daar 'n tweede uitgang of ingang wat meer versteek was en moeiliker om by in en uit te kom, want as die ouens in die grot weggekruip het en miskien die aanvaller sou in die grot inkom, dan kon hulle daaruit ontsnap. Maar die meeste van die tyd, die grot het een ingang en jy kon die ingang beskerm teen enige aanvaller, want die ouens daar kan gewoonlik net 1 of 2 per slag inkom. Soos as wat die vyand een inkom, kan jy hulle doodmaak. En hulle self, so 'n grot was nog altyd 'n plek wat ongelooflike veiligheid en beskutting gebied het. En dis waarvan die psalmdigter dan kom. Because even if you look in today's time, you know, with all the modern weapons we have, the drones, precision bombs and missiles, you know, they can GPS or give the coordinates by computer to the missile, and they've reached the target, and within a meter or two they are on spot. You know what, even with these super weapons, caves are still one of the best hiding places, even with these bombs. If you take, for instance, the Middle East, Afghanistan, where there's a war against the Taliban for many, many years already. The Taliban goes and hides in the mountains and in the caves. And the Allied soldiers, whoever they are, they must come and they must find the caves one by one, and it's such a battle to take in one cave after the other. Even with the precision bombs, they can bomb the entrance of the cave, but they can't kill the people because the people is safe inside of that cave. Even in modern times, a cave is in the mountains of Afghanistan or wherever, is still a hiding place where people are safe from the enemy. Who they see as enemy. So maak nie saak wat het kan jy is nie, maar dit is nog altyd 'n plek waar jy kan veilig gaan skuil teenoor diegene wat jou lewe wil skade aandoen. Nou kom die woord en hy sê, ek sê vir die Here, my skuilplek, my bergskuiling, my God op wie ek vertrou.
Ek sê vir die Here. So wat hy sê, ek sê vir die Here is my veilige skuilplek. Ek wil jy moet dit vandag in jou hart vashou. Die Here is jou skuilplek in tyd van nood, in tyd van krisis, wanneer watter aanslae van die vyand ook al teen jou kom, is die Here vir jou 'n veilige skuilplek. My broer, my suster, mens gaan kruip weg as 'n mens se lewe bedreig word. Is dit nie so nie? Elkeen van ons wat hier is, as jy weet jou lewe word op 'n manier bedreig, gaan soek jy weg kruipplek. Ek is nou eerlik, ek is een van die bang ouens, ek gaan kruip weg. Ek is nou nie Tarzan nie. Hallo? Is so. Meeste van ons. As iemand ons lewens sou wou bedreig en ons sou wou aanval, die meeste van ons verkies om te vlug as om eerder terug aan te val. Ek is 'n dom ou. Jy weet, soos ek sê, as julle sien hoe pragtig mooi my gesig is, ek het nie een litteken in my gesig nie. Want ek kyk nie om as ek weghardloop. Ons gaan kruip weg. Die vyand, die duivel, the enemy, the devil, is constantly attacking us in our lives, trying to do all kinds of damage in our lives and also in our relationships with God. And usually, as a human, as a man on my own, I am not strong enough on my own to defeat the devil. I need God. I'm not wise enough for his schemes and his clever things he tells. I'm really not clever enough at all in any way to just come up and stand against him and make brave kinds of statements. If it was not for God, I would not have been safe. Hear my heart. If it was not for what Jesus did on the cross, if it was not for him being on my side, if it was not for him giving me a hiding place where I can find safe space from the enemy's attacks, I would not have been alive or would not have conquered the enemy. Yes. Die aanslag van die duiwel is fel, hoor my. As ek kyk, en ek het baie te doen met mense, en mense deel baie wat in hulle lewens en in hulle omstandighede, hoe dit met hulle gaan, deel hulle met my, en ek wil sê, die aanvalle, die aanslag van die duiwel op mense se lewens en omstandighede is fel. Dit is asof hy al die stops nou uitgetrek het en hy gaan nou, veral wat 'n mens is, veral as mense kinders van God is. Especially if people are God's children, I find that the enemy is going out of his way to attack them in different kinds of ways in their lives and in their circumstances, to rob them of their faith and to rob them of their hope, to try to make them, break away from God, make them fall back, make them lose their faith and their trust in God, make them lose the hope that they have in God. He attacked them in many, many, many different ways. Soos ek sê, die aanslag kom op talle verskillende maniere. En sy aanslag maak dat mense begin magteloos voel. Al het jy 'n verhouding met die Here, al lees jy jou Bybel, al bid jy, al vra jy vir ander mense om saam met jou te bid, is die aanslag van die vyand partykeer so vreeslik teen 'n mens, dat jy begin moed verloor. Jy begin opgee. Jy begin magteloos voel en jy begin bang word. You know what? When the devil continuously attacks us, something happens many times in our hearts, and that is we begin to fear. All kinds of thoughts, all kinds of ideas that actually constitutes fear grows in our hearts. You know, one of the ways he attacks us is
by our health. He attacks our health, he makes us sick in someone or some other way. Een van die goed wat die ou vyand die graagste gebruik is gesondheid. Een of ander siekte kom jou kant langs. Party goed is maklik om te diagnoseer en te vind. Partykeer is dit net 'n griep of 'n verkoue. Ander keer is dit iets anders wat erg is wat jou pad langs kom. En dit maak jou siek, en as jy siek is jy eintlik nogal, when you're sick, you're very vulnerable. What's that in Afrikaans? Baie kwesbaar. Wanneer jy baie siek is, wanneer 'n mens se gestel af is 'n mens nogal emosioneel kwesbaar. Is 'n mens nogal, jy weet, vatbaar dat die vyand allerhande leuns vir jou kan vertel en vir jou vertel jy gaan nou doodgaan of jy gaan nou, jy weet dit en kom ek staan stil. Weet jy wat gebeur baie keer? Die ou vyand kom en vertel vir jou, jy weet, jou oupa grootjie se ouma grootjie, se tannie grootjie het ook daai siekte gehad. So dit kom in die familie. En onthou jy, hulle is dood. Hulle is dood, nee. En onmiddellik is hier die vrees. Dis dieselfde ding van die grootjie. En nog en ek doodgaan. En ek is nog nie reg om dood te gaan. Nie dat jy nie gered is, dat jou hart en saak met God nie meer reg is nie, maar dis half, jy wil nog nie huis toe gaan nie, jy het nog goed wat jy wil doen. Partykeer laat hy jou so worstel met pyn en uitmergeling. Die pyn wat jou dag na dag hamer en jou self later laat opgee en sê, ag, ek het soveel keer gebid, ek het soveel gevas, ek het al soveel dokters gaan sien, daar's eintlik nie uitkoms nie. Weet julle waarvan ek praat? Hy val jou geldsaake aan. Your finances. Ooh, that's one of the places the devil likes to attack people a lot. In their finances. Where will you get all the money that you need to pay for your rent, for your water and electricity, for medical aid, for food, for the car, for petrol, for everything? All of a sudden, things break down in your house. And it's going to cost a lot of money to repair or to replace. And all of a sudden you realize the 5 rand I have in my hand is not enough to pay for the 7 rand it will cost to replace the fridge. And you start to lose hope. And you wonder, what now? And maybe you prayed once. Or maybe you tithed once in the church. Many months ago you tithed once, and now you say, oh Lord, you remember 10 months ago I tithed. Sorry Lord, I didn't tithe regularly. But Lord, you must know, why didn't you, from that one time's tithing, provide for me? It's not actually how tithing works. It's not the lotto. You're not playing the lotto. It is the way that God asks you to bless Him so that He can in return continue to bless you. En dan skielik raak jy moedeloos. Skielik raak jy selfs kwaad in jou hart. Jy word ontsteld. En jy begin jou vertroue in God verloor. Want dis wat die duiwel wil hê. Jy moet jou vertroue in God verloor. Nog 'n manier wat hy ons aanval, is in ons verhoudinge, veral in ons huise. Dis een van die plekke waar hy meeste mense die mat onder hulle uitdruk, is in huise. Jy sal jou verstom as jy weet hoeveel mense met spanning in die huis sit en wat gesinne dreig om uit mekaar uit te val. En dit terwyl dit mooi kinders van die Here is. Want die ou vyand val ons huwelike aan. Hallo? Hy val ons huwelike aan.
Ons kom dit nie eens agter nie. Dit gebeur net en as ons weer sien is daar moeilikheid. Then God comes with His promise in this day. And many times we sang about this in the songs we sang this morning. Because what it says is, when the enemy is attacking you, and when you are afraid and you start to fear, when you feel so powerless about what the enemy is doing, the Lord your God, the Almighty One, is your hiding place. He is a safe space where you can find hiding. Waar jy kan gaan wegkruip. Hy is jou wegkruipplek. Hy is die een wat jou red. Hy is die een wat jou veilig hou. Soos wanneer iemand wat in 'n grot of 'n spilonk gaan wegkruip het, wanneer hy by die opening van die grot ingekruip het, want dikwels is 'n grot se opening, net een ou kan op 'n slag ingaan. Dis nie altyd so groot die opening soos die Kango grotte en ander grotte nie. Dikwels, daar's massiewe grotte, maar dis net een mens kan op 'n slag inkom. En die oomblik as jy in die grot is, kan die vyand van buite af jou nie meer sien. Die oomblik as jy by die Here kom skuil, en van die oomblik wanneer jy by God begin wegkruip, dan kan die vyand jou nie meer sien. Want die Here beskud jou, die Here hou jou veilig. Hy praat van die net van die voëlvanger. My broers, my susters, ek weet nie wie van u was al ooit betrokke in die vang van wilde voëls. Toe ons kinders was, het ons 'n wip gemaak van 'n bicycle rim met dinges op en die goed. Maar die ouens wat ernstig wilde voëls vang, hulle span 'n net, dat die net is amper so, dis nog dunner as hekelgare, 'n swart net, groot net, wat hulle so tussen bome span. Voëls kan nie die net sien nie. Hulle vlieg, in die volgende oomblik is hulle vas in die net verstringel. En dit gebeur baie met ons ook, hoe die duiwel werk. Hy stel 'n net, hy stel 'n stryk. Ons gaan aan met die lewe en ons sien nie die stryk nie, en ons kan dit nie vermy nie, ons kan nie stop nie, ons kan nie oor dit vlieg, langs dit wegvlieg nie. As ons weer sien, is ons verstrengel in dit wat die vyand ons doen. Nou sê hy red jou uit die net van die voëlvanger. Wat beteken dit? Met ander woorde, die duiwel het jou op een of ander manier in iets laat verstrengel raak. En nou kom God en hy maak jou los en hy stel jou vry. Wow! Ek weet, in Warrington, daar was mense wat, een oom wat spesifiek ook wilde voëls gehad het in groot hokke, en hy het so die vangnette gestel teen die rivier by die bome, om van die sekere wilde voeltjies te vang wat hy nie het nie. En ek het gesien, dan kom die oom en dan met saggies vat hy natuurlik die voeltjie, want hy wil nie doodmaak en seer maak nie, en dan maak hy die voeltjie los, die daai tyd al moeg gespook en gespartel, geen krag en energie meer nie. Maak hy die voeltjie los, dan gaan los hy nou in die hok. En as die voeltjie nie meer vry nie, hy is nou in 'n hok, hy kan vlieg en hy was saad en kos vir hom, maar hy is vasgevang. En dis nie wat God vir jou en my wil hê nie. God wil jou en my losmaak van die strikke van die duiwel. En hy wil vir jou die vryheid gee, soos wat 'n voeltjie bedoel is om die hele wêreld deel te kan vlieg. So wil God jou vrymaak dat jy jou lewe in Christus werklik kan ten volle leef. He wants to set you free. So even though you cannot see the net of the bird catcher, God will protect you. He will even, if today you have been caught up by anything of the works of the devil in your life, God promises He will set you free. You will know when it is a work of the devil that has bound you. You will know that. You will know the things that he catches you with, and he strangles you to death with that. But God says He will make you free. That's what He promises.
He also specifically talks about sickness. Hy praat in die Afrikaans van pestsiektes. Dis nie sommer net verkoue of griep nie. Pestsiektes in die Bybelse tyd was verskriklike erge siektevlae wat duisende mense doodgemaak het. Ons lees in die geskiedenisboeke van dit, ons lees nog van die rinderpes en onthou julle die swart plaag en al die goed wat gekom het, wat die rotte al in duisende mense wat gesterf het. Die Here sê, hy gaan jou beskerm en jou veilig hou teen self die dodelikste siektes wat jou pad langs mag kom. God will protect you even against the most deadly sickness that you might get. Sometimes the most fearful word for people is when they hear they have cancer of some sort. But God even promises that He will keep you safe from that. I need to close. Because what He actually tells us in the 4th verse was that He will cover you with His wings. Now most people will think about a chicken hen covering little chicks and how the little chicks disappear. But look at all kinds of birds. Look at the eagles. When a young eagle has bred out, how that eagle mother closes that one chick with her wings, so that no other eagle or no snake or no other animal who wants to kill and eat that young eagle can come close to that young fledgling. So sê die Heer, weer die prentjie, onthou jy, as jy in die grot in is, dan kan hy jou vyand jou nie meer sien nie. Die oomblik as die Here jou met sy vlerke, sy vleuels bedek, kan die vyand jou nie meer sien. Wow. Die oomblik as jy na God toe hardloop en by God kom skuilings soek, die oomblik as jy sy naam aanroep en sê, Here, die vyand val my aan, ek is bang, ek wil wegkruip. Die oomblik as jy na die Here toe kom, dan is dit, en onthou nou, ons praat vanuit mense terme, ons lees van die engelwesens en ons hoor die serafs en die engele, ons lees van die vlerke wat hulle het en waarmee hulle voete en alles toe bedek. En dan praat die Bybel in dieselfde, probeer hy vir ons God skets as hierdie majestueuse wese met verskriklike vlerke, met die glans van vuur soos helder lig, en hoe dat hy dan ons toemaak daaronder, om ons te beskut teen die aanvalle van die duiwel. Wie van julle, whom of you are experiencing that you are being attacked by the enemy? There are many hands. Wie van julle beleef in hierdie afgelope tyd? Maak nie saak op watter terrein en aspek van jou lewe, is die duiwel besig om jou aan te val. Kyk net na. Wie van julle wat hier sit, is dalk verstrengel in die net van die voëlvanger. Goed wat jy in jou lewe mee begin het en gedoen het, wat jy gedink het onskadelik is en net okay is, en vandag sit jy en jy's vasgevang. Daai half net wat jy nie kan sien nie, het jou vasgevang en vandag is jy verstrengel en al jou energie is weg en dit dreig om jou dood te maak. Weet nodig dat God jou vanmôre kom losmaak uit die net van die voëlvanger en jou vrystel. Yes. Onthou julle vir Daniel wat in die leeukuil gegooi is? Wie is vandag in 'n leeukuil? Ek kan net myself indink. Kyk, dis om die mooiste dier om te sien as hy langs jou kar loop en jy's in jou kar en jou venster is toe en hy loop hier by jou verby.
Maar ek het al op 'n keer gesit in 'n oop van hierdie wildbesigtiging voertuie en dan loop die twee leeumannetjies so ver soos daai staander van my af verby. Gelukkig was hulle meer bekommerd oor die olifante wat nader kom as dat hulle vir my gekyk het as 'n stukkie kos. Maar dis scary met daai pote. Een klapie en ek is weg, man. Weet vanmôre nodig dat God die bek van die leeu's wat dreig om jou te verslind moet toesluit. Wie van julle het vanmôre nodig om by God te kom wegkruip en te sê, Here, my dinge het net te veel geword. Ek kan nie meer so aangaan nie. Ek is nou moeg, ek is nou moedeloos. Here, ek wil kom wegkruip by jou. Ek wil kom wegkruip.